pak jou tennisbeskuitjies, vat een blikkie kondensmelk, gooi dit in een bak en vat diezelfde blikkie voor twee blikkies melk en een blikkie warm water. Daarna voeg jy 60 ml margarine of botter bij, 4 eiers, 'n knippie sout, 45 ml custard powder, 45 ml Maizena cornflour en jy stel jou microgolf op 7 minute. Haal uit en dan roer jy dit so bietjie, laat alles net weer lekker mooi meng, dan sit jy dit terug vir 'n verdere 5 minute. Na elke minuut kan jy dit uithaal en dit 'n bietjie deurroer. Nou is jou beslag klaar en dan gooi jy dit nou bo op jou tennisbeskuitjies en laaste sprinkel jy 'n bietjie kaneelpoeier bo oor en jy sit in die uit.